In 2019, we started praying. We prayed for a way to reach people and share life with them the way Jesus would have. A community that is as diverse as our country, but joined together by the love of Jesus. We wanted to start small so that bit by bit we could identify people who were living outside a Jesus-centered community and invite them closer. Our small community of about 12 people started praying for Centurion and asking God to put the right people in our hearts and minds and on our paths. Full of hope and excitement, we entered 2020 with a plan to officially launch the church by April the following year. COVID lockdown hit that March, but that didn't change our plans. From our homes, we fasted every week, and on those days we met on Zoom to pray and encourage each other. We prayed for the people in Centurion, and we prayed for the people by their names. As we prayed for them, we experienced the Lord leading us with a sense of urgency to invite them closer to our community. But since we could only meet online, we decided to host an online call weekly for a month. We called this gathering Life at the Table because we were inviting people to the life Jesus gives us at His table. Jesus gives us joy, peace, love, and hope when we sit at His table. We were overwhelmed by the amount of people who signed up. Over 100 people joined the gathering on Zoom every single week. We saw the deep need people had for community and even tried experimenting with things like online dinners. It felt awkward at first, but these connection points definitely helped to build new relationships. As a result, many started asking where we gather because they wanted to be part of this community. Well, we had to tell everyone that we in fact have never gathered, but we were sure God was doing something. We were convinced that God was showing us that we need to start gathering as soon as lockdown restrictions eased. Ironically, instead of the pandemic being a hurdle, God turned it into a catalyst. When many, including us, thought, slow down, God said, speed up. So we had our first gathering November 2020. Finding a venue was a rocky road, but worth every step. Our first venue, however, said we can't use the premises anymore after only 5 weeks of gathering. And as soon as we found a new venue, South Africa had a hard lockdown yet again, and we continued gathering on Zoom again. At our new venue, we sat outside under trees and we loved it there. It was, however, getting small and really cold in the winter. We only spent one winter there, but we are very thankful for that winter because we learned more from spending time outside in the cold, having church, about what church means than anything else could have taught us. After a few months, we received a surprise call from a local school offering us their hall. We obviously said yes. Today we still pray together weekly for Centurion and those who aren't part of a Jesus-centered community. We invite all we meet to life that can only be found at the table of Jesus. We encourage each other to be more devoted to Jesus. We want to see people of all ages, cultures and backgrounds gather around the table of Jesus. What we love about the table is that it is welcoming and intimate. And what we love about the church is that Jesus promised that He will build His church and nothing can stop it. And we are still part of that same church. So we felt the word church was important in the name. And we've seen so many beautiful things happening at this intimate, intentional table that the people in our church exhibit and follow with such a passion. We see the people moving into the community, and instead of just trying to invite them into what we think they might want, we meet them where they are. From playing frisbee, from having quiz nights, singing karaoke, even if you can't sing, we just see people going into the community, meeting people where they are at, and inviting them into life. And through this, we have seen our table grow in diversity and in numbers. It is by the grace of God that more people are now practicing the way of Jesus around the table with us, and that the global church of Christ is growing in devoted followers of Jesus. This is why more churches need to be planted, and Table Church wants to see at least hundreds, if not thousands, of intimate Jesus-centered communities planted in Centurion and Gauteng in the next 10 years.
Hallo en welkom by vandag se Kerksondermure aanlyn Erediens. Dis my gebed dat maak nie saak waar in die wêreld jy vandag is nie. Jy sal weet die Here het jou lief. By Kerksondermure leef ons die Jesus lewe. Ons ontdek die Jesus lewe. My gebed vir jou vandag is dat in hierdie boodskap wat ek vir jou gaan bring, dat jy werklik sal sien hoe wonderlik die Jesus lewe is as jou prioriteite reg is. Voordat ons saam kyk na prioriteite, en ek spel prioriteit TED op die einde, so dis priori in hakkies tyd, soos in Kronos tyd, nie TEIT nie. Kom ons bid saam. Here, so baie dankie dat ons hier in u teenwoordigheid kan wees. Dankie vir elke persoon wat aanlyn inskakel. Ek bid dat, maak nie saak waar in die wêreld hulle is nie, hulle werklik by 'n geloofsgemeenskap sal inskakel, waar hulle u kan leer ken, saam met ander gelowiges kan groei, sodat die wêreld kan sien, Jesus Christus leef. En Here, waar ons vandag praat oor prioriteite, is dit regtig my gebed, dat u vir ons sal kom wys, hoe ons eerste prioriteit moet wees, om u te ontdek in ons lewens. Ons bid dit in die naam van Jesus ons Here. Amen. So reg tussen Sefanja en Sagaria was daar 'n man met die naam van Haggai. Die profeet Haggai het 'n baie belangrike profetiese boodskap gebring en ek wil daaroor met jou praat vandag. Maar eers gaan ek vir jou 'n storie vertel, of eintlik met jou eerder 'n metafoor deel. Ek gaan net nou 'n storie vertel, maar ek wil met jou 'n baie belangrike metafoor eerstens deel. Veronderstel, jy het 5 balle wat jy heeltyd hier moet juggle, en ek kon nie die Afrikaans vir juggle kry nie, regtig. Veronderstel, jy het 5 balle wat jy moet juggle. Die 5 balle is familie, geloof, vriende, finansies, werk, so juggle jy hulle almal. Veronderstel, een van daai 5 balle is rubber, en die ander 4 is glas. Menende, as jy een van daai 4 glasballe laat val, is hulle stikkend. Maar die rubberbal, as hy val, dan op hy sommer net so, en jy kan hom weer in jou hande kry, en jy kan weer met 'n juggle. Watter een sou jy sê, is die rubberbal, en watter ander 4 is glasballe? Kom ek sê vandag vir jou, ek dink, die groot bal wat rubber is finansies. En partykeer werk. Dis 2 dinge wat partykeer maar kan terughop. Ek het al baie getuienisse gehoor van mense wat die eendag nie 'n werk het en die volgende dag het hulle werk. Ek het al in my lewe tye gehad dat ek baie finansies gehad het en tye gehad dat ek baie minder finansies gehad het, maar daar's definitief 3 van hierdie balle wat ek seker is glasballe is. Dis familie, geloof, jou verhouding met God en vriende. Daai is glasballe. As jy hulle laat val, is dit baie moeilik om hulle weer te kry om mee te juggle. As 'n glasbal val, is hy stikkend. Dit is moeilik om te herstel. So wanneer ons kyk na ons eie geestelike lewens en wat vir ons prioriteite is, dan is ek vas oortuig dat die woord van God vir ons wil kom leer. Die 3 grootste prioriteite, die 3 belangrikste glasballe, is jou verhouding met God, jou verhouding met jou familie en jou verhouding met jou vriende. En in dit alles jou verhouding met jouself. Dis glasballe daai. Jy moet hulle sien as uiters kosbaar. Nou die volk van God het so 'n bietjie met hierdie ene gesukkel op 'n stadium in hulle lewe. Kom ek leer vir jou die prentjie in. 587 voor Christus word die volk weggevoer uit Jerusalem uit in ballingskap. 40 jaar later word die eerste deel van die volk weer teruggestuur. En in omtrent 520 die laaste deel van die volk word teruggestuur om Jerusalem te herbou en daar weer 'n vesting te maak. Om daar weer vir hulle self 'n lewe te bou. En met die terugkomslag sou hulle 'n hele paar uitdagings hê. Dit word nogal vasgevang in boeke soos Nehemia en Esra. Jy kan dit enige tyd gaan lees. Maar nou wil ek jou vertel van die profeet Haggai. En die profetiese uitspraak wat hy gegee het vir die volk in hierdie tyd oor prioriteit, TED, en wat dit moet wees. Ons lees die volgende. Die woord van die Here het deur die profeet Haggai gekom tot Zerubabel, seun van Sealtiel en gouverneur van Juda, en tot die hoëpriester Yeshua, seun van Josadak. Dit was op die eerste dag van die 6de maand in die 2de regeringsjaar van koning Darius. Onthou daai datum. Dit was op die eerste dag
van die 6de maand in die tweede regeringsjaar. Die eerste dag van die 6de maand, die belangrikste deel. Dan sê dit verder, so sê die Here die Almagtige, hierdie volk sê, dit is nie nou tyd om die tempel te herbou nie. Toe het die woord van die Here weer deur die profeet Haggai gekom. Is dit nou die tyd vir julle om in pragtige huise te woon, terwyl my huis in pyn lê? Daarom sê die Here die Almagtige, neem ter harte wat met julle gebeur. Pause. Staan 'n oomblik stil. Neem ter harte wat aan die gang is. So God sê vir die volk, ek sien julle is besig om julle eie huise te bou, dit lyk mooi, dit is pragtig. My huis lê nog in pyn. Ek sal net nou by iets van dit stil staan, dat jy kan verstaan hoekom die volk dalk op 'n manier vreesagtig was om die tempel te herbou. Maar eers die res van die teks. Maar nou sê die Here vir hulle, ek wil julle moet ter harte neem wat met julle gebeur, en dis die volgende wat gebeur. Julle het baie gesaai, maar min geoes. Julle het geëet, maar nie genoeg gekry nie. Julle het gedrink, maar dors gebly. Julle het klere aangetrek, maar nie warm geword nie. Julle is soos 'n dagloner wat sy loon in 'n stikkende beursie steek. En dan sê hierdie wonderlike gedagte word dan afgesluit deur die Here wat sê, neem ter harte wat met julle gebeur. Gaan haal hout in die berg en herbou my huis sodat ek my eer kan ontvang en tevrede kan wees, sê die Here. So God kom sê vir die volk, julle prioriteite is nie verkeerd nie, dis net nie heeltemal in die regte volgorde nie. Julle kan nie besig wees om net julle eie individuele lewens te herstel nie. Julle het ook 'n kollektiewe doelwit. Die kollektiewe doelwit is dat elke individu wat hier sy huisie bou, bietjie sy werk los en saam kollektief bou aan hierdie tempel. En vandag weet ons, dis nie omdat God in die tempel wil bly nie, maar dis 'n simbool daarvan dat die volk bereid is om hulle eie individuele doelwitte aan een kant te sit, terwille van die groter doelwit van die bou van die koninkryk. Dit bly tot vandag toe 'n uitdaging in die kerk, is om seker te maak, dit maak nie saak hoe groot 'n gemeente is, elkeen hulle eie individuele doelwitte aan een kant sit, terwille van die kollektiewe doelwit en wat dit vir die wêreld wys oor hoe God in eenheid werk. God is 'n eenheid, 'n drie-eenheid, en hy wil hê sy liggaam moet in 'n eenheid met mekaar besig wees om te funksioneer. En God kom sê vir die volk, ek dink jy is bietjie besig om die punt te mis. Jy is bietjie individualisties. Elkeen probeer sy eie ding doen. Julle prioriteit is elkeen vir homself. Julle eerste prioriteit moet die kollektief wees. En dis baie belangrik dat ons dit ook raak sien vandag as mense van Kerksondermure. Maak nie saak waar in die wêreld jy is, waar jy besig is om hierdie video te kyk nie. Jy het nodig om deel te wees van 'n kollektief wat bou aan God se koninkryk. Dis deel van jou identiteit. Moenie die geleenthede mis om dit te doen nie. Dan gebeur daar iets baie wonderliks aan die einde van hierdie teks en ek wil dit graag met jou deel want dis absoluut wonderlik. Ons lees die volgende. Toe het Zerubabel seun van Sealtiel en die hoofpriester Yeshua seun van Josadak en almal wat van die volk oorgebly het ter harte geneem wat die Here hulle God gesê het. So God het vir hulle gesê, ek wil hê julle moet ter harte neem hoekom goeders individueel nie altyd vir julle lekker uitwerk nie. Ek wil hê julle moet ter harte neem en stil staan daarby dat dit gaan oor 'n kollektiewe poging. En toe het hulle dit gedoen, hulle het gaan ter harte neem wat besig is om met hulle te gebeur. En dan kry ons die volgende antwoord. Die volgende word dan gesê. Die volk was vervul met ontzag vir die Here. Haggai, die boodskapper van die Here, het in opdrag van die Here vir die volk gesê, ek is by julle, sê die Here. Die Here het toe vir Zerubabel seun van Sealtiel en gouverneur van Juda en vir die hoofpriester Yeshua seun van Josadak en vir almal wat van die volk wat oorgebly het aangevuur en hulle die werk aan die huis van hulle God, die Here die Almagtige, aangepak. So God gee dan vir hulle hierdie vuur om die werk te begin doen. En hierdie laaste sinnetjie was die belangrike sinnetjie waarvan ek net nou verwys het wat opgevolg word deur hierdie een. Dit sê die volgende. Hulle het daarmee begin op die 24ste van die 6de maand. Jy sal onthou in die begin van hierdie boodskap het ek vir jou gesê, Haggai kry hierdie woord van die Here en bring dit uit of verkondig dit op die 1ste van die 6de maand. So op die 24ste van die 6de maand begin hulle al met die werk. So binne 24 dae begin hulle met die werk. In daai tyd neem hulle ter harte wat met hulle gebeur. Hulle besef, die profeet is reg, hulle moet luister na God en hulle begin dadelik met die werk. Ek weet nie wie van julle in die boubedryf is nie. Ek het 'n paar pelle in die boubedryf en ek het al bouwerk baie rondom my gesien gebeur. En ons het bouwerk hier gedoen by die kerk nou, by Hippolaan kampus.
dat dit klap, ons was besig gewees. Dit vat langer as 24 dae om eintlik te kan begin met die bouwerk. So dis 'n bietjie van 'n wonderwerk. Waar te sê, dis dalk 'n groot wonderwerk wat hier gebeur. Nou wil ek met jou praat oor hoekom ek dink sielkundig die volk te bang was vir die kollektiewe poging van die herbou van die tempel. Dit gaan oor hoekom hulle in ballingskap weggevoer is. Julle sal onthou in die begin van die diens het ek gesê in 587 was die volk weggevoer in ballingskap. Deel van daai wegvoer in ballingskap was as gevolg van die feit dat hulle tempel verwoes was. Die fondasies was nog daar, maar die res was in puin, daar was niks oor nie. So vir die volk om nou te sê, ons wil die tempel herbou, moet hulle bereid wees om hulle self te konfronteer met die trauma wat gebeur het 67 jaar voor dit. En nou moet jy weet, die mense wat op daai stadium die tempel herbou nou, 67 jaar nadat dit afgebrand en verwoes is, daai mense was nie mense wat teenwoordig was so dit afgebrand en verwoes is nie. Mense het nie so lank geleef in daai tyd heeltemal nie. Vroeger in die Bybelse tyd dalk, maar op daai stadium nie. Wat beteken, hierdie was tweede en derde generasie mense, wat teruggekom het uit die ballingskap uit, wat die stories gehoor het oor hoe die tempel verwoes is. En dan is dit, ja, ek onthou wat hierdie gedoen het aan my oupa en ouma. Dis bietjie moeilik. En dan sê God, wat gaan hy doen? Ek gaan saam met julle gaan om die trauma te herstel. Miskien is jy vandag in jou eie lewe op 'n plek waar jy voel, Gerrit, ek het 'n glasbal laat val in my lewe. En ek weet nie, ek het gedink, my verhouding en my huwelik is 'n rubberbal. Ek kan maar disrespekvol wees teenoor my man of my vrou, kan maar doen wat ek wil, die bal sal hop, en toe kom jy agter, wow, die bal het nie gehop nie, hy het gebreek. Hy het gebreek. Dan kom sê God vandag vir jou, geen bal is so glas, dat ek jou nie kan help om die skerwe bymekaar te maak en heel te maak nie. Begin by God. Miskien dink jy vandag, jou finansies is 'n glasbal wat geval het. Jy weet nie waar om te begin nie, begin by God. Begin by God. God sê vir ons, wanneer ons moet gaan na traumatiese plekke toe, waar ons seer gekry het, waar die volk moes terug gaan tempel toe en dit herbou, ter eer en verheerliking van die Here. Om sê God, maar ek sal saam met julle die pad stap. Maar dan moet dit vir jou 'n prioriteit wees. Dan moet dit vir jou TEKEN wees. Jy moet fisiese tyd eenkant sit om te prioritiseer, om te herstel wat partykeer gebreek het. Ek wil vir jou 'n goeie voorbeeld gee vanuit 'n storie van 'n koning. Die storie word vertel van 'n koning wat besluit dat hy wil graag sy land bemagtig om regtig hulle doelwitte te bereik. Hy het seker gemaak die banke en al die infrastruktuur is gerad teenoor die mense toe dat hulle geleenthede kan hê om regtig te kan groei en te kan ontwikkel. Uit eendag het hy saam met 'n skoolmaatjie van hom, wat ook in die adelstand was, het hulle 'n bietjie saam geëet die oggend vroeg. En sy skoolmaatjie was so 'n bietjie van 'n pessimistiese ou, maar hy het ook uit die adelstand gekom, maar hy was bekend as iemand wat nie sy geleenthede vat nie. En hy sê toe vir die koning, hy is so oorwerk en hy is so moeg en hy is so flou en hy is so al hierdie dinge. Die koning sê vir hom, ek en my paleis het alles daar gesit vir julle om julle doelwitte te kan bereik as mense, dit gaan goed met die koninkryk. Sê nee, maar eintlik, ja, hy het nie genoeg geld nog steeds nie. Sê die koning vir hom die volgende. OK, gaan met jou weddenskap aan. My skatkamer is tot jou beskikking, jy kan gaan haal wat jy wil. Tot vanmiddag 5:00 toe wat die son begin sak, kan jy enigiets in die skatkamer gaan haal wat jy wil. Wow, en hy het gedink, dit is absoluut ongelooflik. Hy het sommer dadelik sy pelle gebel en gesê, weet julle wat, die koning het sy skatkamer vir my oopgestel. Ek kan regtig in die skatkamer enigiets gaan haal tot vanmiddag 5:00 toe. Kom vier fees saam met my. Hier in die restaurant, ek treat julle. Ek gaan die skatkamer later vandag kry. So weet julle wat? Kom ons vier fees, kom ons geniet dit. Ja, en hulle het begin feesvier en hulle het geëet en gedrink en gekyk en die koning het vir hom gesê, onthou jou tyd hardloop uit, ek weet jy vier fees, hoe dit wat jy gaan kry, maar jy was nog nie daar nie, jy moet bietjie prioritiseer, en hy het gesê, dis okay, ek het nog tyd. Ek het nog tyd, en hy het gekuier en lekker, en vroegmiddag toe sy moeg, en toe besluit hy gaan dalk net so 'n bietjie van 'n slaapie vang, en toe hy wakker word, toe is dit al son al amper besig om te sak, en hy het gehardloop na die paleis toe, en toe hy by die paleis kom, toe sê ek klaar toe, die son het gesak. Skatkamer was vir hom nie meer beskikbaar nie. Sien, hy het 'n prioriteit gehad, maar hy wou nie die TEKEN insit in dit wat 'n prioriteit is nie. Skielik toe hoor hy sy vriend, die koning wat agter hom sê, jy gaan moet leer om te prioritiseer.
Dis dieselfde met my en jou geestelike lewens. Dis dieselfde met ons lewens in die algemeen. Ons het nodig om dit wat belangrik is te koppel aan 'n sekere hoeveelheid tyd. As jou huwelik vir jou 'n prioriteit is, maak daarvan 'n prioriteit. As jou kinders vir jou 'n prioriteit is, maak daarvan 'n prioriteit. Maak seker jy kom by dit uit. Jy kan al die geleenthede hê om te kan uitgaan en 'n wonderlike lewe te hê en werklik die Jesus lewe te gaan leef, maar jy gaan dit moet vat. Kerksondermure is ons 'n gemeente wat geleenthede wil gee vir mense om te bedien, maar dit moet vir jou 'n prioriteit wees. Ook in hierdie paastyd, in lydingstyd waarin ons nou is, moet dit vir jou 'n prioriteit wees om geestelik te groei. As ons dan nou kyk na Jesus se lewe, dan sien ons dat Jesus 7 dinge geprioritiseer het, en ek wil dit regtig met jou deel, want ek dink dit is wat ons so nodig het vandag in die kerk. Die eerste prioriteit wat Jesus gehad het, wat ons kon sien tydens sy tyd op aarde was, hy het die Vader gesoek. Prioriteit 1 vir hom is, hy soek die wil van die Vader. Wanneer hy vir sy disippels in Johannes verduidelik hoekom hy aarde toe gekom het, dan sê hy dis om die Vader te verheerlik met wie ek een is. Hy prioritiseer die Vader, sy verhouding met sy Vader. Ons sien gereeld in Markus, Lukas en Matteus evangelies dat Jesus wegbreek vir tyd, TED, saam met sy Vader, want dit is vir hom 'n prioriteit. Die tweede ding wat ons sien is, Jesus aanvaar uitgeworpenes, mense wat eenkant geskuif is, mense wat nie goed genoeg is vir samelewing nie. Jesus prioritiseer hulle. Hy maak seker hy kom regtig by mense uit, wat werklik eenkant gesit is. Hy gaan soek die melaatses en hy genees hulle. Wanneer daar siekes en krepeles oor sy pad kom, is dit 'n prioriteit vir hom, om seker te maak, daardie mense word versorg en word genees. Wanneer hulle 'n man deur die dak laat sak in die huis van Petrus waar Jesus spreek in Markus 2, dan as hierdie man deurkom, dan sê Jesus vir hom, jou sondes is vergewe. Hy sê vir hom, jou sondes is vergewe. Wat is vir my makliker om te sê jy is genees of jou sondes is vergewe? Jesus doen albei vir daai man. Mense wat eenkant geskuif is, word vir Jesus dadelik belangrik. Hy prioritiseer hulle. Die derde ding wat ons sien is, Jesus herstel mense se lewens wat gebroken is. En hier is vir my geen beter voorbeeld as die verhaal van die man wat na Jesus toe kom en sê, my seun val heeltyd in die vuur. Hy kry aanvalle en dan land hy in die vuur en ons het 'n demoon binne hom, die demoon is besig om sy lewe te ruïneer. Daai pa is gebroken, want hy sê dis sy enigste seun, en daarmee probeer hy eintlik sê is, Here Jesus, wie gaan na my gesin kyk na ek dalk oorlede is? Hierdie seun van my kan dit nie doen nie, hy is in staat om dit te doen nie. Hierdie ou se lewe is eintlik gebroken. Jesus prioritiseer dit. Daar's my nog 'n mooi voorbeeld, dis die verhaal van Jesus wat op pad is na die dogtertjie van Jairus om haar te gaan genees. En dan skielik raak iemand aan hom in die skare en dan voel hy krag uit hom uitgaan. Hy voel iemand het iets by hom gesoek en hy kon dit gee, maar hy wil verstaan hoekom, wie was dit gewees? En dan vra, iemand het aan my geraak, en dan sê die disippels, wel, hier's baie mense, toe sê die Here, hier's iemand spesifiek. En dan sê die vrou wat al jare lank aan bloedvloeiing ly, wat eintlik 'n gebroke lewe het. Jesus prioritiseer daai oomblik. Hy sê nie, ag wel, iemand het dalk nou genesing gesoek, kom ek gaan aan Jairus toe nie, of na die dogtertjie van Jairus toe nie. Hy stop, hy soek daardie persoon, hy spandeer tyd saam met daardie persoon. Wanneer 'n vrou na hom toe gebring word, want hy wil haar met klippe doodgooi, omdat sy op oorspel betrap is, dan prioritiseer Jesus daai vrou tot so 'n mate, dat na die hele verhaal afgespeel het en almal weg is, nadat Jesus vir hulle gesê het, julle wat sonder sonde stel die eerste klippe op, nou hulle almal weg is, dan prioritiseer Jesus daardie vrou nog steeds, want sy bly stak in daai oomblik, sy staan daar. Dan prioritiseer hy daai oomblik en hy vra vir haar, waar is hulle almal nou heen? Hy prioritiseer mense wat gebroken lewens het. Die vierde ding is, Jesus konfronteer mag, hy prioritiseer dit om nie weg te bly van mense wat magsmisbruik pleeg nie. Hy vat die fariseërs aan wat hulle magsmisbruik, wat hulle mag misbruik. Wanneer Herodes sê, julle moet vir Jesus na my toe bring, en die boodskappers kom en sê, Herodes wil jou sien, dan sê hy vir die boodskappers, sê julle vir daai jakkals. Jesus staan op teen mag, hy prioritiseer dit om mag te konfronteer en te sê, maar dit is die wil van die Vader, dit is die koninkryk. Wanneer hy voor
Herodes Antipas staan, en wanneer hy voor Caiaphas staan, die hoofpriester op verskillende tonele, net voor sy kruisiging, dan konfronteer hy nog steeds mag deur te sê, maar ek is die seun van God, dis die waarheid. Is nie bang om dit te doen nie. Jesus prioritiseer dit om mag te konfronteer. Die vierde een, of die vyfde een is, Jesus prioritiseer dit om ander te dien. Hy maak 'n punt daarvan om sy disippels se voete te was, en dan sê hy vir hulle, as julle my nie toelaat om hierdie te doen nie, dan gaan julle dit ook nie kan doen nie. Julle moet my toelaat om hierdie te doen. Wanneer Petrus sê, nee, Here, asseblief, jy kan nie my voete was nie, ek is dit nie waardig nie, dan sê die Here, kom ek doen dit vir jou, want dan het jy deel aan my. Daarom wil ek vandag vir jou sê, jy het nodig om ander te dien, 'n prioriteit te maak in jou lewe. Die sesde ding wat ons sien is, Jesus is konstant besig om mense te bemagtig. Hy prioritiseer dit om ander te bemagtig. Hy sê vir mense, ek wil, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook uit. Ons lees gereeld in Markus en in Matteus, Jesus stuur die 12 uit, hy stuur die 72 uit, hy bemagtig hulle. Hy sê vir hulle, dieselfde dinge wat ek gedoen het, sal julle ook doen, en nog groter. Hy bemagtig. Hy is konstant besig om mense te bemagtig. Dis vir hom 'n prioriteit. Wanneer die disippels weer nie verstaan nie, dan raak hy 'n bietjie gefrustreerd, maar dan sê hy, kom ek verduidelik julle weer hoe werk die koninkryk. Maak dit nou vir julle sin. Die sewende ding, en dit is vir my so pragtig, en ek sluit af met dit is, Jesus prioritiseer dit om God se woord te verklaar vir die mense van daai tyd. As jy net gaan kyk na Matteus 5 tot 8, die bergprediking, dan is Jesus eintlik besig om die woord te herinterpreteer vir die mense van daai tyd, sodat dit sy volle betekenis kan kry in Jesus Christus. Dan sê hy vir hulle, julle sou gehoor het in die ou tyd dat daar gesê word, 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand, maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê. Dis Jesus wat die verkondiging van God se woord 'n prioriteit maak. Om die waarheid te sê, as ons kyk aan die begin van die evangelies, dan word hy dadelik die boekrol gegee, en dan lees hy uit Jesaja uit. Hy is konstant besig om die woord te interpreteer, wanneer mense na hom toe kom en vir hom sê, jou disippels het op die Sabbatdag koringare opgetel, dan herinterpreteer hy die woord deur te sê, stop die lorry, het Dawid nie op die Sabbatdag ingegaan in 'n sekere tempel en koringare gaan kry en vir sy mense gegee nie. Hy was nie in die moeilikheid nie, hoekom moet hulle in die moeilikheid wees? Jesus prioritiseer God se woord en om dit werklik te verstaan. En ek en jy kan dieselfde doen. So my gebed vir jou vandag is, dat jy hierdie 7 dinge wat Jesus geprioritiseer het, ook sal prioritiseer in jou eie lewe, wanneer jy besig is om met daai glasballe wat so belangrik is, in die lig te hou. En ook dat jy sal weet, in die kere wat jy besef, ek het nou 'n glasbal laat val, dat jy na die God van hemel en aarde toe kan gaan en sê, Here, asseblief, kom hou my vas, soos wat u die volk vasgehou het, toe hulle die tempel moes herstel het. Kom hou my vas, as ek nou hierdie herstel moet doen in my eie lewe. Kom ons bid so. Here, dankie dat ons kan leer uit u woord oor hoe om dit te prioritiseer wat vir u belangrik is. Ons sien, Here, dat u ons roep om kollektief as 'n groep en as 'n geheel die opbou van die koninkryk te prioritiseer, en dan kom gee u vir ons goeie raad deur die lewe van u seun oor hoe ons dit moet doen. Help ons om hierdie 7 beginsels dan uit te leef ook. En ons bid dit in die naam van die Here Jesus Christus. Amen. Ek hoop van harte dat jy 'n wonderlike dag sal hê.